Al gaan jy vandag deur so 'n moeilike tyd. Al voel dit vir jou jy weet nie meer watter kant toe nie. As jy hierdie een ding wat ek nou vir jou gaan sê net kan gryp, as jy dit kan deel maak van jou lewe, laat jy toelaat dat dit kan groei in jou binneste, sal jy weet dat daar is niks wat jou gaan onderkry vandag nie. Al is dit moeilik, al is dit seer, al weet jy nie meer wat om te doen nie. Die Here gee vir jou die deurbraak en hy sê hierdie woorde: Al gaan jy deur 'n dal van doodskaduwee, jy sal geen onheil vrees nie, want ek is met jou. Daar's 'n paar beginsels wat ek en jy moet gryp vandag ten opsigte van dinge wat met ons gebeur. 1, daar is 'n dal. 2, die hele situasie is daar dat ons moet nie vrees nie, want die Here het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. En vandag wil ek vir jou sê, jy hoef nie te vrees nie, jy kan bly wees, want die Here is met jou. Die Here is saam met jou. Hy salf jou, hy seën jou, hy gee jou die krag. Stel jou kop op vandag. Wees die een wat 'n verskil maak. Wees die een wat vandag sê, ek gaan inkoop in die plan van die Here. Ek is deel van God se antwoord. Ek weet vandag, al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, die Here is met my. Vader, ek dank U. Ek dank U dat ek vir jou kan bid, dat die Here vandag sy teenwoordigheid, sy krag in jou sal openbaar en dat jy sal vandag weet dat die Here jou deur die dal van doodskaduwee lei in Jesus naam. Amen en God bless.